Goeiemôre, Dok Matt wat praat. My een seun stuur vir my 'n video van sy seentjie wat hulle op 'n stadium gedoen het. Jy sien, die seentjie het 'n bal op die dak gegooi, maar dit is nie 'n hoë dak nie. Die dak is nie eens 2 meter hoog nie. Dit is 'n klein plafonnetjie waarop hierdie bal toe nou lê. En nou kan hy nie hierdie bal bykry nie. En hy sê vir sy seentjie, kom ek tel jou op, dan haal jy vir ons die bal af. En nadat die seentjie die bal klaar afgegooi het, sê sy pappa vir hom, nou spring, pappa vang jou. Nie baie ver nie, baie hoog nie. Hy kan mos nou maklik spring. En hy het getalm en getalm en getalm en kort gesê, nee, ek kan nie pappa, ek kan nie, ek gaan val. En uiteinde is, hy het toe nou gespring nadat sy pa hom oortuig het. En toe hy spring, vang sy pappa hom, saak is afgehandel, geen probleem nie. En baie keer is dit so dat ons as kinders van God net vir Jesus moet vertrou. Hy het uiteindelik sy pappa vertrou dat sy pappa hom sal vang en hy sal veilig wees in sy pappa se arms. Nou wil ek vir u sê, Jesus, by hom is jy altyd veilig. Moenie twee keer dink dat jy nie gaan veilig wees nie. Ek kan jou verseker, as jy moet spring, hy gaan daar wees vir jou. Elke oomblik van die dag gaan hy daar wees. So moenie vrees en bekommernis hê nie. Jesus is die een wat gaan seker maak dat jy elke keer op jou voete te lande kom. Herlewingsgroete.